Levitikus 23, Wette oor die groot feeste. Verder het die Here met Moses gespreek en gesê, spreek met die kinders van Israel en sê vir hulle, die feestdae van die Here wat julle moet uitroep as heilige samekomste, dit is my feestdae. 6 dae lang kan werk gedoen word, maar op die 7de dag is dit 'n dag van volkome rus, 'n heilige vierdag. Geen werk mag julle doen nie. Dit is 'n Sabbat van die Here in al julle woonplekke. Dit is die feestdae van die Here, die heilige vierdae wat julle moet uitroep op hulle bepaalde tyd. In die eerste maand op die 14de van die maand, teen die aand, is die Pasga van die Here, en op die 15de dag van hierdie maand is die fees van die ongesuurde brode van die Here. 7 dae lank moet julle ongesuurde brode eet. Op die eerste dag moet daar vir julle 'n heilige vierdag wees. Geen beroepswerk mag julle doen nie, maar julle moet 7 dae lank aan die Here 'n vuuroffer bring. Op die 7de dag moet daar 'n heilige vierdag wees. Geen beroepswerk mag julle doen nie. En die Here het met Moses gespreek en gesê, spreek met die kinders van Israel en sê aan hulle, as julle in die land kom wat ek julle gee en sy opbrengsoes, moet julle die eerstelingsgerf van julle oes na die priester bring, en hy moet die gerf voor die aangesig van die Here beweeg, sodat julle welgevallig kan wees. Die dag na die Sabbat moet die priester dit beweeg. Julle moet ook op die dag, as julle die gerf beweeg, 'n jaar oud lam sonder gebrek as brandoffer aan die Here berei, en die spysoffer wat daarby behoort, 2/10 van 'n eva fynmeel met olie gemeng as vuuroffer aan die Here, 'n lieflike geur en daarby die drankoffer van wyn, 'n kwart hin. En julle mag geen brood of gebraaide koring of vars graan eet tot daardieselfde dag toe nie, totdat julle die offer van julle God bring. Dit is 'n ewige insetting vir julle geslagte in al julle woonplekke. Dan moet julle tel van die dag na die Sabbat, van die dag af as julle die beweegoffer bring, 7 volle weke moet dit wees. Tot die dag na die 7de Sabbat moet julle 50 dae tel. Dan moet julle 'n nuwe spysoffer aan die Here bring. Julle moet uit jul woonplekke 2 beweegbrode bring. Dit moet van 2/10 van die eva fynmeel wees. Gesuurd moet dit gebak word, as eerstelinge aan die Here. Julle moet ook by die brood 7 jaar oud lammer sonder gebrek en 1 jong bul en 2 ramme bring. Hulle moet 'n brandoffer aan die Here wees, saam met die spysoffer en die drankoffers wat daarby behoort, as vuuroffer van lieflike geur aan die Here. En julle moet 1 bokram as sondoffer berei, ook 2 jaar oud lammers as dankoffer. En die priester moet hulle saam met die eerstelingsbrood as beweegoffer voor die aangesig van die Here beweeg, saam met die 2 lammers. Die moet aan die Here heilig wees, ten voordele van die priester. En julle moet op daardieselfde dag uitroep, 'n heilige vierdag moet dit vir julle wees. Geen beroepswerk mag julle doen nie. Dit is 'n ewige insetting in al julle woonplekke vir julle geslagte. En as julle die opbrengs van julle land oes, moet jy die kant van jou land as jy oes nie heeltemal afoes, en die are wat val nie versamel nie. Vir die arme en die vreemdeling moet jy dit laat oorbly. Ek is die Here julle God. En die Here het met Moses gespreek en gesê, spreek met die kinders van Israel en sê, in die 7de maand, op die 1ste van die maand, moet dit vir julle 'n rusdag wees, 'n gedenkdag, deur basuin geklank, 'n heilige vierdag. Geen beroepswerk mag julle doen nie, maar julle moet aan die Here 'n vuuroffer bring. Verder het die Here met Moses gespreek en gesê, maar op die 10de van hierdie 7de maand is dit die versoendag, 'n heilige vierdag moet dit vir julle wees. Dan moet julle heel verontmoedig en aan die Here 'n vuuroffer bring. En op daardieselfde dag mag julle geen werk doen nie, want dit is 'n versoendag om vir julle versoening te doen, voor die aangesig van die Here julle God. Want elkeen wat hom op daardieselfde dag nie verootmoedig nie, moet uit sy volksgenote uitgeroei word. Ook elkeen wat op daardieselfde dag enige werk doen, die siel sal ek uitroei onder sy volk uit.
Julle mag geen werk doen nie. Dit is 'n ewige insetting vir julle geslagte, in al julle woonplekke. 'n Dag van volkome rus moet dit vir julle wees, en julle moet julle verootmoedig. Op die 9de van die maand in die aand, van aand tot aand, moet julle heel Sabbat hou. En die Here het met Moses gespreek en gesê, spreek met die kinders van Israel en sê, op die 15de dag van hierdie 7de maand, is dit 7 dae lank die Hittefees vir die Here. Op die eerste dag moet daar 'n heilige vierdag wees. Geen beroepswerk mag julle doen nie. 7 dae lank moet julle aan die Here 'n vuuroffer bring. Op die 8ste dag moet daar vir julle 'n heilige vierdag wees, en julle moet aan die Here 'n vuuroffer bring. Dit is 'n feestyd. Julle mag geen beroepswerk doen nie. Dit is die feestdae van die Here, wat julle moet uitroep as heilige vierdae, om aan die Here 'n vuuroffer te bring, 'n brandoffer en spysoffer, 'n slagoffer en drankoffers, soos vir elke dag voorgeskrywe, behalwe die Sabbatte van die Here, en behalwe julle gawes, en behalwe al julle geloftes, en behalwe al julle vrywillige offers wat julle aan die Here gee. Maar op die 15de dag van die 7de maand, as julle die opbrengs van die land insamel, moet julle die fees van die Here 7 dae lank vier. Op die eerste dag is dit rustdag, en op die 8ste dag is dit rustdag. En op die eerste dag moet julle vir julle vrugte neem van die suurlike bome, met palmtakke en takke van digte bome, en rivierwilgers, en 7 dae lank voor die aangesig van die Here julle God vrolik wees. En julle moet dit as fees van die Here 7 dae in die jaar vier. Dit is 'n ewige insetting vir julle geslagte. In die 7de maand moet julle dit vier. 7 dae lank moet julle in hutte woon. Almal wat in Israel gebore is, moet in hutte woon, sodat julle geslagte kan weet dat ek die kinders van Israel in hutte laat woon het, toe ek hulle uit Egipte land uitgelei het. Ek is die Here julle God. So het Moses dan die feestdae van die Here aan die kinders van Israel bekend gemaak.